Stuif vanoggend se koerant en media bespreking en dit met Gert van der Westhuizen van Netwerk 24. Goeiemôre Gert. Môre Elsa, môre Jornay. Môre Gert, is nie Gert groet by ook. Hy groet al. Mense wonder, hulle groet net vir Elsa toe sê WhatsApp iemand toe sê, "Hoekom groet hulle altyd net vir Elsa?" Soos ek net 'n bystander, mense besef dit moes nou. Ja, sy was met jou ook groet. Baie dankie Gert. Dis net goeie maniere nie. Ek voel baie goed nou. Gedeelte voorblad berig Omikron dalk eerder 'n vriend. Ja, nou wonder ons nog steeds oor die virus Elsa en die nieuwe variant Omikron. Ja. Daar is nou mense wat sê dit is dalk nie so erg nie, dit, omdat die, jy weet, die inkubasietyd is baie korter, hy is baie meer aansteeklik, maar dit lei tot minder hospitaliserings, dit lei ook tot minder ernstige siekte. En daar is nou mense wat dink dit kan dalk teken wees dat COVID endemies begin raak, alhoewel daar gewaarsku word dat dit nog te vroeg is om finale gevolgtrekkings te maak. Want Dr. Angelique Coetzee van die Mediese Navorsingsraad het gesê, dit is dalk eerder ons vriend, as jy dit so bekyk, jy weet, as wat dit 'n groot vyand is. En dit lyk my, dit versprei nou verskriklik vinnig oor die res van die wêreld ook. Ek sien in Brittanje ruk dit ook heeltemal hand uit. Ek dink tot in iets in die 40 sokkerspelers in die Premier Liga wat met COVID sukkel, en daar's wedstryde en goed wat al uitgestel moet word. Jy weet, ons het gister so gepraat, wonder ons hoe lank gaan hulle nog toeskouers daar toelaat. Weet, maar die ander ding is natuurlik, moet ons nou vandag dalk hoor van die Nasionale COVID Bevelsraad of daar nog inperkings gaan wees. Ek dink mense hou asem op daaroor. Ek het nou al gister gesien die drankbedryf. Ek sê die regering kan tog asseblief net nie weer drank verbied nie. Daar is mense wat kla oor die aandklokreël. En jy weet, daar is mense wat dink hulle gaan weer interprovinsiale reis verbied. Ek hoop nie dit sal gebeur nie, want die toerisme sektor slaak nou juist een sig van verligting omdat ons van die Britse rooi lys af is. Ek wil dit net vreemd, want soos jy sê ook, ek dink die inperkings sal nie nodig wees oor die hospitale, maar ek het so gevoel, die regering het so geniet, dat niemand nou met nuwe jaar mos nou in die ongevalle was, ons geskiedenis, die minste gevalle ooit, in term van ongeluk of enigiets, of mense wat mekaar mense steek, of te wild partytjie gehou het, of in 'n bottel val. So miskien vat hulle maar weer die kans om te dink, kom ons gaan rustig in die nuwe jaar in. Maar ek is glad nie 'n kenner nie, ook nie 'n dokter nie, maar as ek nou kyk na die sterftesyfer en dan ook die hospitale, dink ek is totaal onnodig. Dit is amper soos 'n verkoue. Ek dink so. Daar is ook mense wat verskil oor of jy nou inperkings moet hê of jy nie moet hê. Daar is mense wat sê inperkings help, ander sê inperkings help nie, want dit beduivel net die ekonomie verder en dit maak ander mense se lewens baie moeilik, vir al die armes onder ons. Weet so, daar is altyd maar tweespalt oor die saak, jy weet, maar dit sal interessant wees om te sien wat hulle nou gaan doen. Ja, want ek sien die volgende storie sluit dalk hierby aan. Netwerk 24 nou met ander lande Brittanje se voorbeeld volg, sê jubelende toerismebedryf. Ja, die toerismebedryf, veral in die Kaap, is baie bly omdat ons van Brittanje se rooi lys af is, want die Kaap is mos een van prima toeristbestemmings vir Britte. Die groot ding nou van hierdie, wat ons van die rooi lys af is, nou hoef mense nie meer in 'n pakkette vir isolering by die regering te koop as hulle terugkom in Brittanje. En daarna was verskeie stories oor die naweek wat gesê het, daai pakkette is ongelooflik duur. En die plekke waar hulle mense insit, hulle voel onveilig. Die kos is oneetbaar. Dis nie baie skoon nie. Ek dink iemand het gesê dit het in die omgewing van R77.000 gekos, as ek het nie mis het nie. So as jy nou gaan, kan jy by die huis isoleer. So dit maak het baie makliker om heen en weer te reis. Ek wonder nou net of dit nie nou te laat is nie, want baie mense het seker planne gehad om te kom, dit toe gekanselleer toe ons op die rooi lys geplaas. Ek wonder of daar nou tyd is om vannag weer vakansies te bespreek. Ja, want hulle het nog gekanselleer moes nou, dit is baie verwarrend. Ja, dit is baie verwarrend, jy weet, en dan weet die mense ook nooit wat gebeur later nie, jy weet, want dit is so die mekaarspel met die virus. Maar dit lyk my, dit is nou omtrent in elke land in die wêreld, en die Britte het ook nou gesê, jy weet, om reisverbod in te stel, gaan dit nie keer nie, dit kon ons nou al 3 weke terug vir hulle gesê, maar... Maar jy praat van die fasiliteit, soos jy sê, dis in Engeland. Ja. Maar soos jy hom beskryf, klink het vir my meer of het in Ekurhuleni kan wees. Klink my die Britte nie, hy ding onder die knie kon kry nie. Klink my oorals, wat mense my kansen met ja, die geld moet kry. Ja, dis baie interessant. Mense, ek het gister ook weer een ding gelees wat sê, die sogenaamde eerste wêreld het die pandemie nie so baie goed hanteer nie. Vooral as jy kyk na Brittanje, Amerika, en daar selfs mense wat sê, Afrika het baie beter gedoen met die pandemie as Amerika, byvoorbeeld. Jy weet, so dis baie interessant nogal.
Gert, Netwerk 24 skok besluit Eskom met 16.000 megawatt afskakel weens besoedeling. Ja, dit is nogal skokkende nuus. Elsa, jy sal nou weet, want jy was omtrent, hoe lank was jy sonder krag gewees? 11 dae. 11 dae, goeie aarde, ek sal dit nie gemaak het nie. Regtig, hierna 2 dae sou ek al bietjie rof aangegaan het. Maar nou ja, Eskom is een van die grootste besoedelaars in die land met sy steenkoolkragstasies en ons wil ons nou alles mooi groen hê en alles. So Eskom moet nou 16.000 megawatt se vermoë is nou in die gedrang omdat hy van daai kragstasies moet sluit. Eskom sê dit gaan om 300 miljard rand kos om sy verouderde steenkoolkragstasies en oop siklus gasturbines aan te pas om by die minimum vereistes te voldoen en hy het nie die geld om dit te doen nie. So hulle hoop nou maar die stasies moet nou maar op 'n natuurlike wyse sluit as hulle nou te oud raak. Jy weet, dan sluit hulle om nou en dan dit intussen kon hulle daarom al ander planne gemaak. Hulle sê hulle kan daai geld eerder nou gebruik om te belê in 'n groen soort van ekonomie en om alternatiewe kragbronne te ontwikkel. Elsa, ek sien jy smaal maar net. Maar dit is absurd, maar ek dink is die helfte van ons kapasiteit. Ja, dit is die helfte van die steenkool. Ja, dit is die helfte van die kapasiteit wat steenkoolkragstasies opwek. Ek sê maar jammer, maar op hierdie stadium met die groen is nou maar waar wie hulle maak, maar ons moet maar eers maar aanhou besoedel dat ons kan krag hê. Wat kies jy, 'n hoesie van besoedeling of nog 11 dae sonder krag? Want as daai 18.000 afgesit word, was jy jou hare met raai shampoo vir die res van jou lewe. Of kernkrag, nee, dit is aan baie mense sê dis 'n oplossing. Hulle sê ons kan net nie meer daarvan wegkom nie. Ja. Jorne het tenminste nie daai probleem nie. Hy het nie bekommerd te wees oor enige. Ja. Daar is 'n groot pandemie ook wat nou gebeur het is kinders druk hulle vingertjies in die plaks, nou is op 7 jarige ouderdom want hulle word groot sonder krag. Hulle doen leer as kleintjies. Dis eers eens op aarde gaan hulle wat hierdie. Sien jy, so dis. Ja, jy weet hoop is aan dan nie. Ja. Anders. Weet jy. Ja. Goed, Jorne het dan 'n verwys na Ekurhuleni. Sien Ekurhuleni wel die nuus gemaak. Ja, Ekurhuleni, ek sien hulle het nou hulle stadsraad saamgestel en daar's nou groot ontevredenheid onder die DA-lede blykbaar. Omdat baie van die mense wat op die burgemeesterskomitee is net matriek het en nie verdere kwalifikasies nie, dan is hulle ook bekommerd want een is nie glo nie 'n Suid-Afrikaanse burger nie en dan 'n ander een het is betrek by allerlei skelmstreke uit glo die taksies gevra om hulle pryse te verhoog dat hy ook 'n kat kan kry. So daar's bietjie ontevredenheid daaroor. Ek sien daarom Johannesburg se burgemeesterskomitee is aangewys en ook Pretoria se en dit lyk of dit daarom nou nog goed gaan in die stadium. Daar is mense van verskillende partye daar in Action SA, IFP, Koop en ek sien ja, so dit is 'n taamlike regte koalisie tipe regering, jy weet, met verskillende partye, Vryheidsfront Plus natuurlik is ook daarin. So mense hoop nou maar dit kan hou vir 'n rukkie, jy weet, want dis 'n baie belangrike kans vir daai partye wat in daai koalisie is. As hulle nou ordentlik regeer vir die volgende 5 jaar, gaan dit nog meer steen wegvat van die ANC en dit gaan vir mense wys de koalisies kan werk en dit sal vir mense kan wys as jy regtig goed wil regeer, kan jy dalk goed regeer. Jy weet en ek het gister net ook 'n verklaring van die ANC in Johannesburg gesien wat hulle uitgereik het waar hulle nou die burgemeester uittrap Dr. Mpho Palatsi wat hulle nou kap omdat sy glo pro-Israel is. Nou sleep hulle die hele Israel-Palestynie kwessie daarby plaaslike regering in en eindig die ding met Viva die Palestynie en whatever. En hulle noem haar Barbie Pop byvoorbeeld. Jy weet dit is vir my verstommend dat die party so ver gedaal het, laat hy hom tot sulke persoonlike beledigings wend om 'n punt tuis te bring. Dit wys eintlik vir jou dalk hoe bankrot die party in sekere gebiede is. Net om te sê, so, dit is die DA wat gesê het, Ekurhuleni led by a bunch of matriculants. Ja. Het hulle vergeet wat is John Steenhuisen se hoogste kwalifikasie? Die hoof van die DA. Ja, dis het waar. Net matriek. Ja. Nou, kyk, ek is seker jy kan 'n goeie stadsraadslid wees net met matriek. Dit hang seker ook af. Yeah. Jy kan 'n goeie partypolitieke leier ook net wees met matriek. Jy weet, dit hang net af wie jy vir jou aanstel as raadgewer. Ja. Jy kan baie geld maak net met snaart 4. Ja. Kyk hoe lekker kan dit. Ja. Sê, dis is nee, maar dis ek dink dis baie ek dink by seker 'n paar ouens gebel en gesê, "Oor die klink 'n hand opsteekie." Dis die domste ding ooit. So die wat dit gesê het met grade het actually nou opgetree met iemand sonder soos iemand sonder graad. Ja. Sy hoof oog, dis dom. Dis mal wat ek wou sê. Bladsy 2 van die beeldberig oor lywegstekers. Ja, dis terwyl ons by die politici is, laat ons nou maar kyk, die president gaan nou in Desember kyk na die prestasiebeoordeling van sy ministers. Hoe hulle die jaar gevaar het. Ek wonder wat gaan daar uitkom. Van daar is 'n paar mense wat seker nie baie goeie punte gaan kry nie. Mense dink byvoorbeeld aan die minister van polisie, mense dink byvoorbeeld aan die minister van kuns en kultuur en sport. Daar's die heeltyd probleme rondom dit.
So een mens sal nou graag wil sien wat hy uitkom en of hy gaan optree en hoe hy gaan optree teen hulle. Ek weet nie of dit enigszins moontlik is om teen hulle op te tree in daai verdeelde party nie. Dan sien ek ook hulle is nou besig om te vorder met die leefstyl audits van ministers. Dit wou mense al eindelijk klaar in plek gehad het. Want dit is een baie belangrike mechanisme om korrupsie en, te voorkom. Ja, hulle, ek moet kyk of hulle dit gaan deurvoer. Want ek denk ook, spraakjes altyd. Maar ek soek nie die bericht wat ek gesien het, dat hy sê, gaan die ministers vastvat, maar ek sien al as een man wat by Eskom gewerk het en sy vriend, wat daarom skuld herken het, dat so 35 miljoen ook by Eskom gesteel het en die huis is gister toe nou teruggeneem. Ja. Enorme plek aan de Rode Poort en dan 35 voertuie. Dat hulle nou steenkool afleveringskontrakte gekry het. So, iewers daar iemand het toe gesê, op kommentaar, wat vir my mooi kommentaar was, van die mense is met my negatief op Netwerk 24, wat gesê het, by einde van die dag is ons president baie stil en teruggetrokken, maar as jy na hierdie goed kyk, weet ons miskien nie achter die skerms wat hy regtig probeer regkry, om hierdie mense uiteindelik vast te vat. Hy doen dit op 'n ander manier. Maar dit was so bietjie van 'n ligpin na die twee. Ja, hy doen dit altyd op die lang manier, nee. Ja, so dit is, hy kan dit vinnig doen. Dit gaan ten minste bietjie beter as wat het gegaan het. Ja. Dit is nog nie perfect nie, maar het gaan ten minste beter as wat het gegaan het. En dan januari moet die Zondo-verslag ook uitkom, nee. So dan sal een mens nou sien wat sê die Zondo-verslag. Ek dink een mens kan dit seker al voorspel. Ja. Dit hang nou net af wat gaan die regering doen daarna. Wel Ger, daar is nog hele paar stories. Ek sien ons gaan later uitkom by Trevor Noah. Ek sien ook dat ons oor Elon Musk gaan gesels. En dan ook Saru wat die nuus gehaal het. So ons bly ingeskakel vir die res van hierdie koerant en media bespreking. Ja. En ons gaan nou voort met vanoggend se koerant en media bespreking. En dit met Gert van der Westhuizen van Netwerk 24. Gert, ons kyk volgende na CNN. Wat berig oor die persoon van die jaar, Elon Musk. Ja, Elon Musk is die Time tydskrif se persoon van die jaar, wat nogal 'n tamelike prestasie is, maar nou is daar baie kritiese meningsstuk op CNN daaroor. Hulle sê, dit wys vir jou eerder in 'n jaar waarin enstowwe ontwikkel is, waar briljante wetenskaplikes, oor die algemeen beskikbaar geword het in die VSA en gezondheidswerkers heroïse werk gedoen het, verwys hulle iemand aan omdat hy een die rijkste man in die wereld is. Hulle sê, dit sê baie van die Amerikaanse kultuur, dat jy eerder kyk na hoeveel een mens verdien as wat een mens doen. En dan wys hy uit hoe omstrede Elon Musk is. Hy is natuurlijk 250 miljard dollar werd, wat nogal een paar rand is nie. Dit is baie geld. Maar dan wys hulle, sy sê, die persoon wat die story geskryf het, sê, hy was basis merkwaardig onverantwoordelik oor die COVID-19 pandemie. Jy weet wat hy het ook enstof skeptisisme aangewakker deur te sê, hy sal het nie kry aan die begin nie, en hy kan het nie vertrou nie. Jy weet, en dan sê hulle, hy is ook soos baie ander rykes behept met reise na die buitenste ruimte, toe terwyl daar geweldig baie nood hier op aarde is. Jy weet, so dit is nogal 'n interessante stuk om te lees, jy weet dit, en dit sê nogal seker vir jou baie van die Amerikaanse kultuur, dan sien ek ook, sy seentjie sal ook dalk eendag nie baie gelukkig met hom wees nie, want hy het vir hom 'n verskriklike naam gegee. Ja. Ja. Nie, hulle noem hom nou maar Little X, want dit is X. Ons het sy maam ons onderhoud met sy maag gehad, en toe vraag vir hom, hoe sê mens die kind sy naam? Toe sê hy, nee, net X. Net X. Nee, onderhoud in Afrikaans gedoen, sy praat van Bloemfontein af. Ja, so ja, dit is baie interessant, ja, dit is net verstommend. Maar nou ja, so, daar sal maar altyd verskil wees oor sulke mense, jy weet, en dan, ja, hy is maar tamelijk omstrede met goed wat hy al gesê het, en sy maatskappye is al oor racisme en seksisme en al hy goed in die moeilikheid gewees, so. Die burgerse voorblad berig, of nee, ek skies, bladsy 18, belangrike toets vir Saru oor sy uitvoerende hoof. Ja, hier is een baie belangrike saakje, die Yuri Roo, die uitvoerende hoof van Saru, wat skuldig bevind is dat hy onrechtmatig geld besteed, 'n paar miljoen rand, ek dink is iets so 37 miljoen rand, wat hy nou moet terugbetaal aan die Universiteit van Stellenbosch. Nou is daar mense wat sê, jy kan hom nie aftank nie, want hy is een baie goeie administrateur, die rugby doen baie goed onder hom, die Springbokke is wereldkampioene, die Sevenspan is wereldkampioene, maar soos die hoofartikel van Beeld en die Burger sê, in 'n land soos ons in waar ons bly is, enige sulke optrede moet daar teen opgetree word. Daar moet 'n voorbeeld gemaak word van sulke mense. Hulle sê die Suid-Afrikaanse rugby nie se geloofwaardigheid is op die spel, sy internasionale geloofwaardigheid is op die spel, en hulle vra dat Yuri Roo onmiddellik afgedank word, omdat hy nou reeds skuldig bevind is hieraan. Jy weet, in 'n land waar korrupsie byvoorbeeld hoogtyd vier, hy het hom nou self nie verryk nie, maar dit is nog steeds
onregmatige besteding. Maar hoe moet hy dan as persoon terugbetaal as hy homself nie verryk het? Ek het nou gedink, ek verstaan is dit nou, want dan is dit klein korrupsie, as hy nou daai 34 miljoen in sy rekening gehad het, en ek dink ook, hy moet dit nou terugbetaal, ek sien nou as artikel het gesê, dit is eindelijk amper meer as 100 miljoen wat hy moet terugbetaal, maar hy het nie daai geld nie. Ja, kyk, want die geld het, dit is toe nie aangewend vir die doel waarvoor dit daar was nie, dit is gekanaliseer na ander plekke toe, soos die Mate rugby klap, en is gekanaliseer na sportsterre, so dit het verlore geraak in daai sin. So hulle wil het seker teruggeef wat het vir oorspronkelijk bedoel was. Ja, maar dit is een baie interessante aspect, dit sal baie interessant wees om te sien wat gebeur, en dit is nogal baie interessant om mense se reaksie te sien nie, daarop. Wat sê nie los om, hy het homself nie verryk nie, maar as dit nou een minister was, ek meen, so anders dan sou hulle anders gevoel daar oor. Nee, verseker. Maar hoor wat Rassie sê. Kryf is Rassie op Zoom. Dis een vrou wat die aangaan. Ger, BBC se berig lyk vir my kom neer op klimaatsverandering. Ja, dis nou een van die groot probleme wat ons het. Mense sê, dis baie erger as die COVID-19 pandemie. Daar is in die arktiese dele van die wêreld raak dit baie warmer. En hier in 'n plek in Siberië, ek kry nou die naam nie, maar dit is 'n baie moeilike naam om uit te spreek. In elk geval, Verkhoyansk of iets, is al op 20 juni verlede jaar 'n temperatuur van 38 grade Celsius gemeet. Dit is 18 grade Celsius hoër as wat het gewoonlik daar is. Dit in sulke hoë temperature laat die permafrost, dis die permanente grond wat permanent geïs is, laat dit nou ontvries. Dit stel skadelike gasse vry. Dit laat meer ijs smel, dit laat die seevlakke al hoe meer styg. So daar is regtig 'n baie groot probleem en blykbaar daai arktiese gebiede word twee keer, die verwarming daar is twee keer erger as op die res van die planeet. So dis regtig 'n baie, baie groot probleem. Jy weet, en ek weet nie hoe gaan 'n mens hierdie hele probleem by mense thuis bring nie, want baie voel dit nog nie aan hulle bas om het nou so uit te spreek soos COVID nie. So dit is vir hulle iets daar ver aan die kant, maar dit is besig om 'n baie groot probleem en te raak. En sommige mense ontken het steeds. Ja, natuurlik, ja. Vrou veilig na jaag tog en polisie se akkurate skote. Ja, dis nou 'n interessante storie. Nie, ons het al baie die polisie gekritiseer, maar hierdie is 'n vrou wat ontvoer is en hier in Pretoria het die ontvoerders weggejaag in 'n busie vir die polisie en toe die polisie hulle gejaag in nogal taamlike, lyk my daar was nogal taamlike verkeer, toe die een taktiese lid van die Pretoria Metropolisie op die vensterraam van sy voertuig gesit en die bande pap geskiet. Die twee bande aan die kant waar hy gesit het en toe is die voertuig tot stilstand gedwing, toe kon die vrou ontsnap en hulle kon van die boosdoeners in hegtenis neem. Wat is die storie achter die storie? Want ek, dis in Pretoria Oos, weet wat hulle nou dink, is dit nou huisbraak? Ek wonder, is dit een ontvoering? Want is baie min dat iemand soms net saamgevat word, en vooral met die busie, is ook baie min dat hierdie rovers met busies beweeg. Dit is gewoonlik twee voertuig of een voertuig. Maar ek sien, Hantie het nou die berig geskryf, en ek dink almal is nieuwsgierig vir die vrou, en ek moet net sê, ek wil dit net lees met baie respek teenoor die trauma van die vrou, want ek weet hoe dit voel om deur so iets te gaan. Maar sy skryf vir hom, dat dit vir my soos een aksiefilm klink. Sy sê, soos bloedhonde, het hulle die voortvlugtige in 'n bussie sonder nommerplaat op die ou warmbadpad sien jaag. Dis nou die polisie. En toe klim hy nou uit en sy kollega het so naby moontlik aan die voortvlugtende voertuig gery en toe klap die skote. Die passasiers deur het oopgevlieg en die vrou het uitgespring. En dan hierdie, in 'n omensietjie was die bussie omsingel en die verdagtes geboei. Dis die mooiste woord, ek hoor ek sê dit reg. Omensietjie. Wanneer laas jy daai woord gebruik? Omensietjie. Omensietjie. Was die bussie omsingel, en dan aanhaling, Larry Grant, beskryf Trevor Meiberg, een motorhandelaar in die selle straat, wat die petalje wat hy aanskou het. Die petalje. Kijk, hierdie is kids, Dion Meyer sal trots wees op hierdie. Nee, dit is baie mooi geskryf, ek kon die hele prentjie sien, Larry Grant, en die ouwe tjaft, en die vrou hardloop. Maar dit is baie dramatisch, dit is ook of het thuis oor die Amerikaanse aksiefilm. Ja, ek was al op die warmbadpad met hierdie artikel. So, maar net weer een sterkte vir die vrou, en dan lê een van die skelms net al met sy ass in die lig. Dis een van die lekkerste ass-cracks wat ek nog gesien het. Van kry vir hom. So, dis nou seker na aanleiding van hierdie story wat jy so skrikkerig vir die ooste is, soos wat jy nou genoem het. Maar Gert, ons kyk na Netter 24 nog een story daar. Trevor Noah, dagvaar Amerikaanse dokter na operasie. Ja, Trevor Noah het 'n ortopediese chirurg van New York gedagvaar weens 'n beweerde mislukte operasie. Hy het volgens die hofstukke ernstige persoonlike besering gelei wat permanent en ernstig is. Hy sê ook die beskuldigde het versuim om behoorlike medisyne voor te skryf. Hy het ook versuim om sekere voorskrif medisyne te staak. So, dit is nogal tamelik 'n ernstige beweringe. Hulle sê nou nie precies wat sy operasie hy gehad het, en dit is nie bekend nie. Hulle sê ook nie wat 'n bedrag hy om voor
dagvaar nie. Jy weet, maar in Amerika word sulke goed, dit gebeur baie meer daar as hier by ons byvoorbeeld. So mense sal graag wil sien wat hierdie storie gaan uit, hoe hierdie storie gaan uitdraai op die einde. Yes, die mense het mekaar so hof toe vat. Dit was my vreemd. Ek het gesien ook wat interessant is, en dit is so baie Amerikaanse ding. Die bekende pastoor Ad Boshoff met 'n journalist gedagvaar nou vir 2 miljoen. Ja. En is van een geestelike publikasie, wat nou die COVID-verwarring was, het hulle kospakkies gepak of het hy gepreek. Maar ek weet, het laat my net aan die versie denk, wat sê, moet nie mekaar, vooral as het nou al twee in die kerkgeledere is, weet, moet nie in die hoewe gaan strijd met mekaar, die sorteer het soos broers, dit is in die Nuwe Testamentiese versie, wat ek nie self uitdinkie. Maar vir my die interessantste ding, was dat hulle sê, Ad Boshoff is onder die top 10 rykste pastoors in die land, met een batewaarde van oor die 400 miljoen rand. Joeg. Daar is een paar kospakkies. Hulle doen baie goeie werk, maar ek denk hy kan nog een bykie meer doen. En dan ek denk hy kan met 40 miljoen kan jy doen. Jy kan nogal doen, en dan wil ek graag weet, waar krijg jy een journalist wat 2 miljoen rand het? Dis die vreemdste. Jy weet, maar... Ja, jy gaan ver moet soek vir die journalist. Ja, so as jy... Ja, as jy wonder wie het een baie gemakkelike kers wees, die Boshoffs, gebaie leg, ons gaan baie skaalboud eet. Ja, en dis baie geld, love. Gert, ons sluit af met die story van CNN wat berig oor wetenskaplikes en breinchirurge, wat nie noodwendig slimmer as die publiek is nie. Ja, ek wonder oor die story. Die mense sê ons altyd, dis, denk jy is een rocket scientist, en mense sal sê, jy is breinchirurg. Nou, hulle studie gedoen in Brittanje en Amerika, om te kyk of breinchirurge en rocket scientist normaal baie slimmer as die gewone publiek is. Hulle sê, die twee beroepe is omtrent op dieselfde vlak, en daar is nie so een groot verskil tussen hulle en die gewone publiek nie. Een breinchirurg kan semantiese probleme baie vinniger oplos, maar hulle kan nie so lekker vinnig, hulle memory recall is nie so lekker vinnig nie. So daar is nog hoop vir ons, dink ek, maar ek twyfel of dit regtig so klein verskil is tussen ons en sulke mense. Nee, verseker. Glen die gene. Hoe die was, Gert, sy laaste dis nou juist, ek wil net sê, Gert... Nie vir altyd nie. Nee, daarom volgende, ons nie volgende jaar weer, maar ek moet sê, Gert se koerant en media besprekings is regtig altyd vir my hoogtepunt. So, baie dankie vir jou bydra deur die loop van die jaar. Ons waardeer dit. En ons hoop, jy het 'n geseënde feestyd wat voorlê. Ons weet, jy gaan nou nog werk. En jy noodwendig nie kan rus nie. Maar mag het 'n geseënde feestyd vir jou en jou geliefdes wees. Ag, baie dankie vir jou gawe woorde, Elsa. En dieselfde vir jou en vir Jornay ook. Baie dankie. Mag julle lekker kers wees hou. En ons hoop volgende jaar is bietjie beter as die ene wat verby is. Nee, verseker. Ja, ons hoop daar is minder nuus rakende COVID-19. Ja, nee. Byvoorbeeld. En vir al die vroeg opstaan, dankie, Gert. Ja. Is jy op TikTok? Nee. Toe maar, bel vir Steve, hy sal help om op te kom. Ek sien, hy is ook daar. Ek sikkel ook daar. Baie dankie, Gert. Dankie, Elsa. O, ek wil net sê, ek het dit aangehaal wat in die koerant gestaan het oor die batewaardes van pastoore moet mense blief nie hof toe vat nie. Ek, as jy wil, ek het 2000 rand vir jou.